Kom maar Charlie, is recht. Pikje die kant toe. Leg het net. Jy kan net reguit hou Charles, jy's reg, jy kan maar kom. Klein bietjie daai kant toe. So, net so. Jy kom maar net reguit, kom maar net reguit, jy's reg. Net soos jy is, as you are, as you are, kom net reguit, kom net reguit. Van vir my klein bietjie jou linkerkant af, net so. Kom jy. Hou net reguit, jy is op die rem, jy is af van die kappie af. Toets was suksesvol. Maar stop. Suksesvol. Baie geluk, jy is die eerste man wat ooit in die wêreld suksesvol doelbewus oor 'n kappie gery het. Wel gedaan aan die fabrikant van die canopy. Razorback, baie dankie vir die sponsorship van die kappie. Ons gaan nog baie oor hom ry die naweek. Alright.